Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mag die vrede van God op almal wees. En ons vra dat hierdie verrigtinge in die naam van onze Skepper moet geskied. Die gebed wat nou gerecite het, kom van onze eerste gedeelte in onze Koran, Surah Fatiha, wat betekent in de naam van onze Schepper, Allah, most merciful, most gracious, Master of the Day of Judgment. Dit is niet aan God voor wie ons kan hulp vragen, en het is het God wat hulp aan ons kan verlenen. En dan vragen we ook verleiding van God om voor ons te leiden. De leid op je goede pad en niet van die wat afgedwaald is. Met die wil ik zeggen dat elkeen welkom heet in hierdie program. Hierdie is een mens van, in Arabisch noemen ze da'wa. Da'wa betekent om uit te reiken naar mensen door middel van onze behavior, voorbeelden, examples dat ons volgen van onze profet Mohammed. En in hierdie gedeelte, in hierdie programma het ons gevoel, daar is een leemte, daar is een gap, daar is ook een behoefte aan mensen wat ook moet beginnen, moet verstaan en ook moet leren van hoe moslims geloven. Onder andere dat baie van die moslims geloven dat ons glo nie aan Jesus Christus nie. Toch glo ons aan Jesus, ons gaan nou in detail in verdelen. Toch glo ons aan Jesus Christus. Ons glo dat Jezus is geboren door die maagd Maria. Ons glo dat Jezus het opgevaard naar de hemel toe. Ons glo ook dat Jezus gaan terugkomen. So een moslim wat dit glo nie, is niet een moslim nie. So ons gaan nou emphasis, ons gaan nou beklem leer op dit, zodat elke wat volgende keer naar een moslim gaan kijken of gaan leren van islam, dan ga je dat gaan beseffen en je gaan relate naar die feit dat een moslim, alle moslims moet aan Jezus glo als een van die machtige profeten. Net zoals wat Adam, Moses, Abraham, Salomo, David, Mohammed, Jezus, net zoals wat hulle allemaal profeten was en zo. Aan mijn linkerkant het ons voor Luqman groete. Luqman is van groot op, net zoals wat ons allemaal van groot op is. Maar Luqman is langer dan ons allemaal van groot op, gedrukt en getikt hierzo. School gegaan, rondgespeeld, snotjes rondgegaan ook. Luqman kan voor ons misschien later verdelen over hoe islam hier in groot op ingekomen. En dan verder links met die wit outfit het ons voor Umar Nazir. Umar Nazir is currently onze imam, hij is onze leier, geestelijke leier, hij is onze community leier. So. En ons drie, maar baie keer, dan komen we bij elkaar, dat gesels is maar van de algemeen geselskap is. En ons het gevoel dat volgende keer die type geselskap is wat ons het, is baie valuable. En is baie nodig voor andere mensen om te gaan, ook hierdie type kennissen en informatie te gaan horen. En dit is ook ons maar gevoel het en gecommitted, ons gaan hierdie keer, gaan ons dan nou die geselschappen op video sit. En dan zelfs live broadcast ook. Zodat andere mensen ook gaan deelnemen in die gezelschap en zo. So ik ga nu onmiddellijk overgaan aan Umar. Net om voor ons misschien een introduction te geven en dan gaan we vragen en dan een beetje dat rondom gezels. Inshallah, shukran. Dank Jamil voor die introduction. Alhamdulillah. Dus bedank eerstens voor onze schepper, God, die almachtige, die barmhartige, wat voor ons geeft die geleentheid om zijn werk te doen, om uit te reiken naar mensen toe en voor hulle ook te verduidelijken waarover gaan islam, wat sê islam van Jesus Christus enzovoort. Eerstens wil ik eerst lezen uit de Koran uit. Zoals enige bij de huis het of zo, Koran hè, dan kan je zeker samen met mij opslaan inshallah na die derde ayah, die derde surah in die Koran. Kom ons sê maar die derde, hoe sê ons net? Hoofstuk, ja, die derde hoofstuk in die Koran. Waarin Jesus van gepraat wordt. So, die Koran in die derde hoofdstuk en die 45ste
ayah of vers, sê Allah subhanahu wa ta'ala, sê God die Almachtig. When the angels said, O Mary, praat nou met Maria. When the angels said, O Mary, your Lord gives you good news of a word from him. His name is the Messiah Jesus, the son of Mary, honored in this world and in the next one of those who are granted nearness to God. So here is clearly geskryf of gestate van Jesus Christus. Is nie dat ons 'n vers uit die Koran het gebruik wat ambiguous is. Hoe sê mense nou ambiguous in Afrikaans? Hoe? Ambiguous. Hy word so groot. Ja, ambiguous is en hoe? Nee, daar is verse wat Jesus by naam noem en sê maar so dis die eerste hoofstuk in die Koran, die 45ste vers wat praat van Jesus. Wat wil Anke daaroor kommentaar oor daai vers? Man, die vers daar so is weer eens emphasis dat die rol wat Jesus in almal se lewe gespeel het. Dit sluit nou in die tyd toe Jesus as 'n imposter gesien was by die Jode. Die tyd toe Jesus as 'n eksempel was vir die Christene en die tyd in Islam toe die Profet Mohammed gekom het, toe Allah ook ons skepper ook vir Mohammed gereveal die importance, die rol wat Jesus selfs in 'n moslim se rol speel. Dit is hoekom hy in die Heilige Koran ook voorkom. Selfs hom en sy moeder wat ook baie emphasis gesit word in die Koran. Maar dis 'n interessante gedeelte in hierdie vers wat sê when the angel said, O Mary, your Lord gives you good news of a word from him. Ja, die good news is ons moet hou van die gospel. Ja. Nou die good news, good as jy vat good spell. Good spell is 'n Latynse woord wat beteken good news. Toe God aan engel Gabriel beveel het gekommand het om te sê dat luister Maria, jy gaan 'n babatjie kry. En hy babatjie jy sal swanger word. En toe vra Maria, maar hoe kan ek swanger word? Ek ken nie man nie. Ek gesien mense wat met 'n man was nie. En nou daai in homself, daai is die goeie nuus. Hy is die goeie nuus. Dis selfs in die Bybel word dit ook gesê dat O Mary, I bring you glad tidings. Yeah. So daai goeie nuus, daai good news is wat ons vandag het, ons vandag ken as die good spell wat eintlik God's gospel is, die gospel. So die evangelie gaan eintlik hoofsaaklik oor die goeie nuus wat engel Gabriel gebring het aan Maria deur God. Nou baie mense weet nie dat moslims glo aan Jesus nie. Baie mense het hoe sê mense nou, die impression dat is dit uitdrukking. Ja, impression. ja. die impression dat moslims haat vir Jesus of ons is anti-Christ of moslims glo nie in die Heilige Gees nie en so hoe gaat ons daar te werk met hy? Man, omdat daar so baie faktore wat plaasvind en wat plaasgevind het destyds in Jesus se tyd. Toe Jesus gebore was deur die maagd Maria en toe Maria nou terugkom uit Bethlehem, terug na waar Maria oorspronklik vanaf was. Toe kon ek verstaan, hierdie meisiekind Maria was so ingetoe meisiekind, doek gedra, sy het gebid elke dag, was sy in die sinagoges en sy het nie rondgeloop, sy was net 'n kerkmens geweest, baie ingetoe en 'n godsmens geweest. En hier skielik oor 'n naweek of oor 'n week, hier kom sy met 'n babatjie aan. En obviously, soos in ons society vandag ook, dan dink ons sleg aan die persoon, ons dink die persoon was swanger geweest, miskien wat is die mooi woord nou, miskien rondgeslaap met iemand. En so vir die Jode was dit onmoontlik om te kan aanvaar dat so magtige ding kon gebeur het. En om dit te kan om dit vir die Jode en vir die mense vir die Fariseërs of nie vir die Fariseërs nie, die heidene daar, destyds die sogenaamde heidene, om vir hulle te kon verduidelik waaroor gaan dit alles. Het God vir Jesus krag gegee
om wonderwerke te kan verrig, sodat die mense kan sien waarlik waar dit is nie 'n gewone mens wat hier gebore is nie. Dit is regtig waar God het iemand gebruik om God se wonderwerke te kan afshow, wil ek amper sê. En dit is as gevolg daarvan dat die mense toe nou die hele ding uit proporsie gebring het. Hulle het toe gesien dat hierdie man kan die dode, kan mense die dood opwek, soos Lazarus. Die man kan mense gesond maak deur net die bad van Bethesda byvoorbeeld. Die mense net daarin te laat klim, dan is hulle gesond. Hierdie man kan op die water loop. Hierdie man kan super klomp dinge doen. Hy klee gevat en dat hy iemand se oë gesit daar so en die persoon gesien. So mense het toe begin besef hierdie man is of so gedink. Hierdie man is so belangrik because hierdie man sê net so en dan gebeur dit, jy weet. Maar min het hulle besef of geaanvaar of gedink dat die krag wat hy gebruik het of die gawe wat hy gehad het was deur God, die onze Vader en onze Skepper. En as gevolg daarvan het die mense vir Jesus toe begin veraf God. Hulle het toe gesê, maar as dit nie God homself is nie, dan is hy die seun van God. Nou, look man, hoe maak dit, ek wil weer vraag, maar hoe sien Islam die miracles van Jesus? Accept Islam die miracles van Jesus, kan dit wees dat Jesus die dooie mense laat opgestaan het, kan dit wees, glo moslims dat Jesus die siek geheel het en so, is dit so? Wat sê Islam van die miracles van Jesus Christus? Bismillahirrahmanirrahim. Voor Islam, voor ek moslim geword het ek hierdie sak in 'n ander perspektief gekyk. Soos ek geleer was, het Jesus, vrede aan hom, het hy mense opgewek, hy het mense gesond gemaak, hy het blindes gelaat sien en so aan. En ek in myself het gedink hy is 'n God. Maar later aan het God vir my gewys die regte pad. En toe ek nou in Islam inkom, het ek die storie van Jesus. En soos ek nou geleer het van Jesus in Islam het ek geleer dat moslims glo in die miracles van Jesus. En die miracles dat Jesus gebore is uit die Maagd Maria. En die miracles dat Jesus die blindes gelaat sien het. En die miracles dat Jesus die dowes gelaat hoor het en so aan. En dis 'n miracle vir myself om te kon sien of om te kon hoor en te glo dat Jesus 'n profeet van God is. Nou, want in Islam, baie mense weet ook nie dat in Islam praat ook van die engel Gabriel. Islam praat van die Heilige Gees. Islam praat van Adam, Noach, Moses. In actual fact, even Johannes die doper, right? Johannes die doper, ja. John the Baptist. In Arabic is dit, of die Muslims ken vir John the Baptist as Yahya, alayhi salam. So, soms dan dink mense dat nee, Muslims glo nie. Muslims glo aan iets completely different, but dit is nie eintlik so nie. Die Muslims confirm en glo dat die gospel daar is, die boek wat Jesus Christus gebring het. Ons glo ook dat Moses het die Torah gekry. Ons glo aan die psalms van David. Hulle Muslims deny nie hierdie nie. Muslims sê nie dat hierdie nie die boeke is. En is baie sad om te dink dat mense assume dat ons include nie of ons het completely hierdie groot figures, groot mense van ons religion
gecancel of hulle is nie daar in Islam nie. En is sad om te weet dat het so is. Even toe daar was 'n dag gewees wat ek gesien het op 'n video, mense wat aangetrek is soos moslems en hulle sê toe vir iemand moet deny of denounce vir Jesus Christus. En dan was die, ek weet nie wat die aim was van die video nie, wat ook al dit is. As die mense moslim was, dan sou hulle self weet dat 'n moslim kan nie vir Jesus Christus deny nie. Jesus Christus is part van 'n moslim se geloof. In actual fact is Jesus Christus 25 keer in ons Koran gemention, by name, op sy naam. En as jy wil seker maak dat dit is dieselfde Jesus wat ons van praat, dat is Jesus, the son of Mary. Jesus, die seun van Maria. Dat is confirmed en het is in die Koran. Daar is ook baie miracles wat Jesus ook geperform het, wat ons van weet in die Koran, dat baie mense nie van baie mense in die Bybel byvoorbeeld is nie, die miracle word nie van gepraat nie, van Jesus nie. Ek ken Uncle Jamil sekere examples daarvan. Miracles wat Jesus geperform het in die Koran, Ja. maar wat nie in die Bybel is. Ja. Ja, daar is bijvoorbeeld, omdat Maria was 'n baie ingetoe mens. As ek praat van ingetoe, dan praat ek van ingetoe. Ek praat van 'n persoon wat 'n vrou wat glad nie haar mond oopgemaak het teenoor 'n man nie. 'n Vrou wat glad nie aan 'n man gevat het nie. 'n Vrou wat gaze gelou het, met ander woorde, as sy 'n man gesien aankom het en hy sê 'n ander rigting gekyk. Want die skrif selfs in die Nuwe Testament sê dat as jy na 'n man of 'n ander persoon in die geval verwys Jesus nou na as jy na 'n vrou gekyk het met begeerte, dan is jy al klaar sonde gepleeg. Nou, daai tipe leefstyl het Maria gehandhaaf. En hierdie tipe vrou van daai tipe geaardheid was moeilik om die mense te verduidelik het. Hoekom waarom sien dan hierdie kindjie wat sy in haar hande het? Die mense het nou 'n paar dae gelede gekraam. Hier kom sy met 'n babatjie. Hier kom keer die mense vir haar, sy kom loop nog so oor die brug. Dan vra hulle van hom, "Jy Maria, jy hoef jou so staan en heilig hierso." Maar hier kom loop jy met 'n kind, 'n buite-egtelike kind. Waar kom jy daarin om sulke goed aan te vang en so aan? En uit daai het Jesus toe uit daai terwyl sê ons babatjie so vas. Maria nou vir Jesus so vas het. Toe het Jesus die krag gekry, die krag van God, toe hy die ability gehad. Hy was toe able om vir die mense, vir die skare te gesê het, te gepraat het en die hele storie te verduidelik het. 'n Ander storie wat ek ook kan onthou is waar Jesus 'n dier uit klei uit gevorm het en lig ingeblaas het en die klei diertjie, hierdie figuur het toe nou as 'n lewende gevoeltjie gekom het. Dit is wat in die Koran is. Onder andere. Ons praat met miracles, maar daar is ook geskiedenis. Ons kan byvoorbeeld teruggaan, die Bybel praat van, of die Nuwe Testament praat van, of die storie van Christus, die geboorte van Christus, begin vanaf Maria af. Maar die Koran begin aan die einde van Maria se pa af, Zakaria. Nou, Zakaria was ook 'n baie getroue mens in God, en Zakaria het gesê, Allah, of God, of Kalunga, of Mukuru, as ek net 'n kind kan kry, daai kind sal ek opoffer vir u. Met ander woorde, ek sal hom groot maak, hy sal dag en nag met 'n Bybel sit of met die woord van God sit en hy sal dag en nag net vir u aanbid. En toe God in God se alom wysheid het toe besluit, nee, ek gaan nie vir jou 'n seun gee nie, ek gee vir jou 'n vrou. 'n Vrou van in vandag se lewe of in algemeen wetenskaplik is 'n vrou baie meer emosioneel. Sy is baie meer mature, sy is baie meer sterker as 'n mansmens, en dit is hoekom neem ek aan hoekom God byvoorbeeld liewste vir Zakaria 'n vrou gegee het om voor te berei vir hierdie goeie nuus wat engel Gabriël ons op wagen gesê het. Die dogter, ja. So Zakaria het toe 'n dogter gekry in plaas van 'n seun. En toe hy nou die dogter kry, Maria, toe vra hy dan vir God, kan hy dan nie dan 'n kleinkind kry wat hy kan opoffer vir dat. En dit is waar die Heilige Gees toe kom, wat ons nou engel Gabriël kom
wat ons nou ook sê dat dit die Heilige Gees is, het toe gekom en dan God aan Maria gesoen tog, aan Maria die goeie tyding gebring en waar gesê het dat O Mary, I bring you glad tidings. Ons bring vir jou goeie nuus, good news, ons bring vir die gospel om te sê dat jy gaan 'n kindjie baar en hy kindjie gaan vir God wees. En kyk waarlik waar die tipe mens wat Jesus toe nog uitgedraai het, in die sinagoges groot geword, het mense reggehelp, reggebring, het mense op die berge laat kom en laat sit, vissermanne, die tekstbye is allemaal mense by mekaar gebring en het mooi vir hulle verduidelik die wonders van God. Selfs die disippels het gevra, maar ons wil ook graag bid en ons wil ook graag kerk en ons wil ook graag vir God aanbid. Hoe kan ons bid? En toe sê Jesus dat die gebed wat ons of allemaal vandag ken, die Onse Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, jy gebed. En dit is hoe Jesus toe nou baie groot impak in die mense se lewens in gebring het. But die moslims glo ook aan die, soos Angel, en in actual fact het ek nou die dag 'n artikel gelees in een van die wat is die boek wat die Jehovah Witnesses sê? Die pamfletjies. Ja, daar is 'n naam, Watchtower. Ja. Een van die Watchtowers het ek toe gelees dat daar is 'n Christian sect of 'n groep van Christene wat glo dat Jesus nie gebore is deur die Virgin Mary nie, dat Mary nie 'n virgin was. But Muslims in actual fact sê dat nee, sy was 'n virgin. Sy het nie 'n man gehad en sy het deur God het sy 'n kind gebaar. En wat weet Angel Jamil van dat wat die Jews se opinie is oor Jesus Christus? Ons moet nou die Jode het 'n baie lang historie. Ons praat nou van amper 3 tot 5000 jaar voor Christus se geboorte. Maar nou hy tyd toe as hy Josef eers jy gekry vir Abraham, toe kry Abraham vir Ismael en Isak. Uit Isak, toe kry jy vir Jakob en Esau. Uit Jakob, toe kry jy nou die 12 broers, onder andere Reuben en Josef. So Josef was toen nou die aantrekkelijke een en allemaal was jaloers op Josef. En toe hulle nog besluit, nee, kom ons ontvoer vir Josef. En hierdie pa van ons maak nou hier, hoe sê hulle? Maak nou moeilikheid die ons allemaal jaloers geraak op hierdie Josef. En Josef was so bederf dat volgens die Bybel, die Ou Testament, het Josef se pa vir hom 'n kleed, soos jy ons so aantrek in die winter en so, maar baie fancy dan gemaak en so. Toe sien nee, dis nou die ultimate. Hierdie Josef ons vir hom moet gaan verkoop. Grap gewees, maar toe het dit gebeur. Hulle het toe gegaan daar so uit die dorp uit en toe is haar Egiptenaar, net toe hulle nou vir Josef in die gat en daar los, dat iemand daar dood of sterf of wat ook al hy wil daar maar. Toe kom daar Egiptenaar en die Egiptenaar sê toe nou, hierdie man, kom ons skop hierdie man, kom ons skop het by hulle oor. En hulle vat toe hierdie man en die man gaan toe terug, gaan saam met hulle terug Egipte toe. En in die tyd in Egipte toe is daar nog baie mense wat geglo het aan drome uitlê en baie mense en toe hulle nou hoor, daar was 'n tyd toe daar nou klomp droogte was en hongersnood was en so. En uit dit het Josef toe eendag hulle gesê maar die wat julle so ek het drome gekry van dit en ek gaan vir julle die drome uitlê. Ek gaan vir julle verduidelik waaroor gaan dit. Dis hoe ek summarize nou baie vandag. En toe van hulle uit maar die drome wat Josef gesê het, onthou die storie van die 7 maarjare en die 7 vetjare, die 7 koeie, hy het gedroom van die 7 koeie en die toe Josef het daai drome uitgelê en gesê wat dit beteken. En hulle maak toe nou vir hom ministry of trade in industry. Hy is toe nou die ou in charge aan Egipte. En waarlik waar na 7 jaar, toe het daar hongersnood gekom. Maar toe is daar al voorsorgmaatreëls getref deur die leiding van hierdie eense Josef wat as 'n slaaf aan die Egiptenare verkoop is en so. En so die Hebreërs vermeerder en uit daai is daar toe 'n seentjie gebore, Moses. En net in daai tyd toe daai spesifieke farao van daai jare het gesê nee. Hierdie Hebreërs raak net te veel. Hulle wil nou vir ons van vertel van demokrasie en goeie se. En dit is daar wat die slawerny toe ingekom het. En daai farao het besluit
alle eerstgeborene kinders moet doodgemaak word. En dit is waar Moses en Mamie besluit het, my kind sal nie doodgemaak word nie. Ek vat my kind en ek sit vir hom in 'n mandjie en ek smeer daai goedes in en ek sit die mandjie in die rivier tot alles oor is. En in daai tyd toe die Moses nou in die mandjie gesit is in die rivier, toe kom die Farao se dogter of se vrou daarso. En hulle kry toe die babatjie daarso in die rivier en hulle neem toe die babatjie aan as een van hulle eie in die paleis van Farao en so aan. En so het Moses opgegroei as 'n Egiptenaar, maar Hebreëse bloed, jy weet, hy was 'n Hebreër. Hulle het geweet hy was 'n Hebreër, maar hy het toe nou al die royalties gehad van die Egiptenare en so. En maar met die het hy nog steeds hy godvreesenheid gehad en hy het toe nog steeds gevoel hy het nog steeds 'n sagte plek vir sy eie mense gehad wat nou as slawe in Egipte is en so. En toe eendag toe kan hy nie meer hanteer nie, toe sien hy hoe 'n Egiptenaar met een van die Hebreërs aangaan en hy slaat hy ou kus ou, kyk 'n blou oog aan en ek weet nie wat nog alles in. Met die is hy toe in die moeilikheid, die man nou doodgemaak en daar moet Moses nou dodge uit Egipte uit dan. Moses het gedodge daarso en toe kom skielik, ons ken die in Exodus 3 van die brandende bos in die boek van Exodus, toe Moses nou by die brandende bos kom, toe vra God vir hom nou, hoe is dit? Waar is jou pad? Jy weet nou nie in soveel woorde nie, maar toe Moses nou by die in hierdie sekere gedeelte kom, toe is daar nou 'n brandende bos en hierdie bos het toe nou vir Moses baie curious gemaak. Wat 'n bos is die wat staan en brand maar nou nie uitbrand nie. Ja. En toe Moses nou net wil gaan kyk wat daar aangaan by hierdie se bos, dat nou skielik net die toe kom daar 'n stem en die stem sê toe vir Moses, Moses, die grond wat jy op staan is heilig. Voor jy nader kom na die trek jou skoene uit van die grond wat jy op staan is heilig. Ons ken nou die storie van Moses. Moses het toe nog teruggegaan Egipte toe, die 10 plaae teruggekom, mense uitgelei uit Egipte uit, die 10 gebooie gekry en so het dit aangegaan. Langs storie kort, toe uit al hierdie generasies van Abraham, van Jakob, van Moses, so later dan so het die mense ook toe nou so het die generasies gekom tot by Jesus se gedeelte en wat was die vraag nou weer? Wat is die Jewish Zijn perspectief. Ja. Zo het die mensen toen nou toen hulle nou in die beloofde land Kanaan ingekomen, was daar toen nou riglyne gesit en hulle toen nou wetgewing daar gebring. Hulle soos in die boeke van Deuteronomy het hulle nou die wetgewing daar ingebring. Daar kan jy sien die wetgewing. In die boek van Exodus, daar kan jy nou sien wat alles gebeur het. Die uittog van die volk uit Egipte uit. In die boek van Numeri, soos wat ons vandag ken as die census, daar het hulle nou mense begin tel hoeveel uit hierdie tribe, hoeveel uit hierdie tribe, hoeveel uit hierdie volk. So het die Jode toe vir hulle self begin organise. Hulle het toen gesien, waarlik waar daar is 'n God, daar is 'n skepper en hierdie eenste skepper, hierdie eenste God, hierdie deity wat Moses aanbid, die is ons skepper, die wil ons ook aanbid. En van daai tyd af al die jare het dit nou so gebly. Die Torah was gereveal, die Lewiete en die Fariseërs het die skrifte van God wat aan Moses gereveal was, saamgestel en dit as heilige boeke saamgebring. En tot die punt toe Jesus gebore was hy eense skrifte, sy eense boeke was ook aan Moses gegee, aan Jesus gegee. As kind, toe hy in die sinagoge so begin groei. En dit was moeilik vir die Jode om te verstaan dat die way of life, die manier hoe hulle dinge gedoen het in die verlede, deur net so omver gegooi te word deur 'n man wat nou hier uit die bloute gebore, met 'n egter gebore is, soos Jesus, so dit was moeilik vir hulle om daai te aanvaar. Tot die punt dat Jesus selfs gereveal het in die Nuwe Testament, sê Jesus, dat moet die ding ek gekom om die wette van ouds om ver te gooi nie, om dit weg te maak nie. Maar ek het gekom om dit tot vervulling te bring. Met ander woorde, om vir julle te wys, wat bedoel God met eer jou vader en jou moeder? Wat bedoel God met heilig die Sabbatdag? Wat bedoel God met jy moenie moord pleeg of jy moenie, jy weet, hy tipe van goed. En dit was 'n baie teersaak vir die Jode van daai tyd gewees. Okay. Zeg maar. Je kan lezen hier. Zet hem daar. Zo, als je zo vast aan kan lezen die dingen. Die Koran in die 19e
hoofstuk. Die 19e chapter, hoofstuk. Dan is daar is 'n hele hoofstuk, 'n hele wat ons noem surah oor Maria, die ma van Jesus Christus alayhi salam. Wat beteken peace be upon him. Right? Die moslims noem Maria, die Arabische naam vir Maria is Maryam. Right? En daar's 'n hele chapter wat praat van Maryam, haar pa, wie haar pa was, soos Engels mooi verduidelik het daar. En in actual fact gaan die Koran so ver dat Maria is die enigste vrou, mens, wat by name, op haar naam genoem is in die Koran. Andere vrouwense word indirectly gementioned. Bijvoorbeeld die sister van Moses, of die moeder van Moses. Hulle se name word nie genoem, but die enigste vrouwens wat sy naam genoem is in die Koran is Maria, Mary. In actual fact gaan die moslims so ver om te sê dat Mary is die most honored woman wat op hierdie planeet geloop het. En daar gaan nie 'n vrou wees soos Maria ooit nie. Right? So Dus jy sê dat die Bybel sê, geseënd is jy onder die vrou. ja. Ja. So dit is presies dieselfde wat die moslims believe. Is nie dat die moslims nie ken van hierdie goed. Die moslims weet precisely wie is Jesus Christus, wie is Johannes die Doper en Moses en al hierdie magtige mense in die Bybel en ook in die Koran. Ek dink die mees significantste gedeelte, en dit is hoekom ons sulke platforms het, is die feit dat die geloof wat ons as moslims uitoefen, is hoofsaaklik Arabies of Arabies of in Arabic. En alles wat ons doen, of alles wat ons ken, alle name, alle betekenisse, is in Arabic. As jy vat byvoorbeeld volgens die Bybel, praat hulle van Elohim, hulle praat van Eli, en volgens die Nuwe Testament het Jesus gepraat van Eli. In Arabic praat hulle van Allah, in Engels praat hulle van God, in Oshiero praat hulle van Mukuru, en Oshiwamu praat hulle van Kalunga. Ek praat onder korreksie as ek sê Damaranama, praat hulle van Elo. Elo. Is dit? Ja. Nou, daar is die verskillende name, ons praat van dieselfde deity, ons praat van dieselfde skepper, die persoon wat alles geskep het en alles geskaap het en sonder wie ons nie kan nie. Daai persoon se naam is wat is nou genoem met al die verskillende name by. Nou dieselfde met die betekenisname van Jesus ook. In Afrikaans noem ons dit Jesus, in Engels in Afrikaans is Jesus, in Engels is Jesus, in Arabisch is Isa. In Afrikaans is Maria, in Engels is Mary, in Arabisch is Maryam. In Afrikaans is Abraham, in Engels is Abram, in Arabisch is Ibrahim. Maar ons praat van dieselfde mense, dieselfde type mense. Nou, dit is wat die mense bietjie dit is wat die mense nie kan verstaan. Dit klink asof ons asof Islam 'n heidense, as 'n hele tipe ander religion. Maar een ding is Islam die enigste religion wat Abraham uitgeoefen het. Dit is dieselfde religion wat Moses uitgeoefen het. Dit is dieselfde, alles wat baie strange en snaaks voorkom, die klere hoe ons dra, die kofias, die klere, die maniere ons bid, is slegs die examens wat ons follow en probeer follow van onze vorige profete vir wie ons moet follow. Ons, bijvoorbeeld, ons herdenk die elke jaar Abraham, as ons vir Abraham vat, wat doen ons van hom? Van Abraham doen ons bijvoorbeeld, as het nie vir die skaap of die ram was, God moes vir Abraham getoets om te kyk, wat is sy loyalty, wat is sy liefde, wat is sy vrees wat hy het God? En toe het God vir Abraham gesê, vat jou eerste gebore seun op na die berg toe, dan gaan slaag jy vir hom. Jy vat die mens en jy sny sy keel af. En Abraham was 'n bietjie hesitant, maar Abraham het gedoen uit liefde en vrees wat hy vir God gehad het. En so was dit nie vir die God se genade
om die ram of die skaap daar te gebring het, was ons nou allemaal as mens genoodsaak om al onze eerstgeborene kinders te moet geslag het. Ja. Jy weet? So deze tradition wat ons volg, elke jaar dan doen ons, slag ons nou 'n skaap of 'n ram of 'n bees of 'n ding, 'n herdenking van Abraham. As jy vat Moses byvoorbeeld, alle gronde wat ons aanskou, wat ons sien dat wat heilig is, soos in ons moskee, in ons masjid, in ons bidplek, of waar ook al ons gaan bid. Ons trek ons skoene uit respek vir die grond wat ons aan, because ons gaan nou in aanraking met God kom, ons gaan nou connect met ons Skepper nou. As jy vat vir Jesus byvoorbeeld, die toe Jesus gevangen geneem is, net voor hy gevangen, toe gaan hy in die tuin van Getsemane, en hy gaan val met sy aangesig op die grond, en hy gaan wat vra hy? Vader, as het u wil is, laat hierdie bitterbeker van my gaan. Met ander woorde, as het van u afhang, ek wil toch nie deur hierdie swaarigheid gaan nie. Dit is vir my baie moeilik. Laat hierdie swaarigheid toch voorbij gaan. Dit is wat Jesus nou vir God nou vraag. En dit is wat ons nou vandag doen, as ons in die kerk gaan, dan sit ons om ons aangesig op die vloer. Die openbaring, die boek van Openbaring sê dat as Jesus, volgens die Christene, as Jesus kom op die wolke van die hemel, dan weet ons, dat is die eind van tyd. Dan weet ons, dinge is bezig om uit te loop. Elke knie sal dan buig. Hoekom kan onze knie nie nou buig? Hoekom, nou, in Islam buig onze knie al 1400, meer as 1400 jaar gelede, is ons weer geremind dat dit is hoe ons vir God aanbid. Jy weet? En ongelukkig het ons baie afgedwaal van die leerstellings van onze profete en meer afgeslaan op die kerkwette, doktrine wat ons het. Die kerkwette sê, jy moet staan en sing, jy moet sit en sing, jy hande klap, jy moet dit doen, jy moet dat doen. Maar ons volg nie dit wat regtig waar voorgestel word in onze Bybel, of die Torah, of die Koran nie. Ja, en ek hoor dat Angerjamin van praat van Jesus, en dan sê julle alayhi salam. Ja. Wat beteken dit om so te sê? As ons elke keer as ons die naam van Jesus alayhi salam noem, elke keer as ons sê Jesus, of Mohammed, of Abraham, dan moet ons sê alayhi salam, want dit is die level van respect wat ons vir Jesus het. Jesus, die woord Jesus is 'n baie kragtige woord, want nie net glo ons dat Jesus lewe vandag nog, en dat Jesus gaan, maar almal wat gestuur was as boodskappers, of almal wat gestuur was as profete, aan die sit ons onze vrede, wens ons vrede toe, en ons vra vir God ook om God se alomteenwoordige vrede op hulle te plaas en so. Dis die respek wat ons vir al die profete het. Of het nou David is, en of het nou Salomo is, of het nou Noach is, of het nou Samson is, of het nou Moses, you name it, al wat die profete is, allemaal die godsmanne van wie die Bybel praat, die Torah praat en die Koran praat, allemaal die godsmanne plaas ons die vrede van God. Ek het ook geluister aan Jamil praat van toe Jesus in die Koran, dit is nog nie in die Bybel, maar dit is wel in die Koran, toe Jesus uit klei uit 'n voeltjie vorm en hy blaas toe in die voeltjie, en die voeltjie vlieg toe weg, raak toe lewendig. En ook die feit dat onze profeet Jesus het gepraat terwijl hij een babytje was, omdat die Joden Jesus en ma toe wil seer maak, omdat sy kom met 'n kind en sy is nie getroud nie. Right? So die wet sê, ek weet nie of die Bybel se wet ook so sê nie, maar in actual fact in Islam, wette is so dat as jy buiteegtelik 'n kind het, dat jy, daar is sekere punishments wat moet geskied. So, hoe is dit, hoe kan dit wees dat nie net Christene nie, maar mense buite Islam, mense wat nie baie weet van Islam, nie weet dat Jesus genoem word in die Bybel. Of dat die moslims glo wel in Jesus, of moslims glo wel aan die Heilige Gees. En so, hoe denk Anker Jamil kan mense inlig met daaroor? Weet jy, jy praat dus so van die wette, en ons praat dus so van die buiteegtelike.
wat snaaks genoeg is, baie mense sê dat Islam se wette is baie streng en is baie erg. Ons wil net mense doodmaak en ons wag vir iemand om verkeerd te doen en dan wil ons die mense net punish, hande afkap en ons wil net mense stone en doodmaak. Dit werk nie so nie, is nie so maklik soos dit nie. As jy byvoorbeeld vat iemand wat buite-egtelike verhoudings gehad het, die persoon wat Jesus in die Nuwe Testament sê dat as jy byvoorbeeld na 'n vrou gekyk het, is jy klaar sonde gebreek, want jy het gebreek, jy het klaar gebreek, dis het jy sonde gebreek. Met ander woorde, jy pleeg sonde al klaar in jou hart in. As jy moet die vergelyking moet vat teenoor Islam, as iemand wat gebreek het en jy wil die persoon moet voorkom deur die gereg, jy moet ten minste 4, ek praat om korreksie nog om jou 4 witnesses voor, so ek kan nie gaan en sê maar jy het nou verkeerd gedoen, jy moet nog gepunish word nie. Jy het die reg om te sê maar voor as die saak verder vat, bring ten minste 4 witnesses wat gesien het ek het die daad gepleeg. Nie handjies vasgehou en saam geloop nie, of in 'n kamer ingegaan en jy het gesien uitkom nie. Jy het letterlik 4 mense gesien dat ons het die daad gepleeg daarso. Dit is wat Islam is, jy weet. En dan dink die mense ook dat as die mense sien Islam as gevolg van sommige mense in Islam waar hulle met terroriste en sulke goed, nou kan hulle al die moslims onder die. Maar in general is, as jy die Koran vat en jy lees die Koran, dan gaan jy sien hoe meer merciful en meer vol liefde is Allah as wat die mense. Obviously daar's rules and regulations. Daar's reëls. Net soos wat in Christianity is, net soos wat in die Ou Testament, soos die Torah, soos in die Joodse geloof, is daar reëls en regulasies. In die Joodse geloof is daar soveel regulasies, jy kan nie gaan bid voor jy nie vir jou shower gevat het nie. Dit is dieselfde soos in Islam. Jy kan nie, in die Joodse geloof, kan die vrou, destyds het die vrou, was daar sekere tempels, waar die vrou nie kon ingegaan het nie. Net sekere mense, die Leviete, kon ingegaan het. Die Jode glo byvoorbeeld dat Christene en Moslims, of allemaal wat nie Jode is nie, gaan nie hemel toe nie. Want die hemel is net beskik vir die uitverkorenes, wat natuurlijk wat die Jode glo is hulle. En dan, so hulle, die Jode het ook, hulle se rules and regulations, soos bijvoorbeeld, as môre Sabbatdag is, as môre nou Saterdag is, vandag, geen voorbereidings maak hulle vir môre vir die Sabbatdag, en op die Sabbatdag mag daar geen werke wees, daar mag geen kos gemaak word, geen energie, bijvoorbeeld, elektrische energie, ligte mag nie aangesit word, die karre mag nie beweeg nie, diere mag nie, alles moet net tot stilstand kom, because dit is Sabbatdag, dit is die heiliging van die Sabbatdag. Dit is so streng die Jode is. As jy kom nou by die Christene gebruik die Heilige Gees, alles wat hulle doen, dit word net geleid die Heilige Gees. So het hulle ook maar hulle manier van dinge doen. Hetzelfde met in Islam ook. In Islam, as jy sekere goed is, om 'n society proper te kan hou, Allah of God of Kalunga of God is nie 'n losbandige deity nie. Dis 'n God van orde, dat is reëls en regulasies om 'n society proper te hou. Because hoe sal 'n society gewees het as almal rondgedrink het, rondgeslaap het, doodgevermoor, mekaar gebesteel het, geen respek vir die ouers gehad het, die kinders net so in die gatte in, hoe sal so 'n society gewees het? En dit is hoekom daar morele wette, daar's godsdienstige wette, daar is rituele wette, byvoorbeeld, jy mag nie vark eet byvoorbeeld nie. Daar's reëls en regulasies wat die Jode in plek het, wat ons as moslims ook in plek het. Maar die liefde van God, die genade van God, oorheers almal die tipe goedjies in. Elke keer, wanneer ons moslims het 5 keer 'n dag het ons kerk, so elke keer as ons na die kerk toe gaan byvoorbeeld, is daar 'n belofte wat God aan ons maak, en God sê, elke keer sodra jy in onze kerk kom en kom maak, en jy bid, dan is jy sonde vergewe vir die gebed wat jy gemaak het. En dit is die verskil, hoekom mense dink dat Islam is 'n barbaarse religion, ons wil net doodmaak en ons wil net doodkap. Maar dit is as gevolg van die ignorance wat die mense het. Die mense verstaan nie wat is Islam eintlik nie. En almal is ook bang om te vra. Ja. Almal is bang om te vra. Niemand is the actual fact is een van my onderwysers het gesê,
that in the time of technology, ignorance is a choice. Dat onze TV, onze internet, ons kan onze eie vraag, ons kan vragen, anonymous, niemand hoeft te weten, dat je wat die vraagt over islam. But at the end of the day is it up to the individual. Als hij wil zijn research doen, als hij wil weten van islam, dan zal hij dat zo doen. Wat denk je, Jamil? Wat is vital information? Wat geloven moslims? Bijvoorbeeld christen mensen weten dat moslims hier goed ook geloven. Wat is van die dingen? Een van die significant dingen, omdat christens baie hulle sien vir Jesus Christus as 'n baie belangrike deel in hulle lewens in. Sommige van die christens of meeste van die christens sien vir Jesus selfs as 'n God. So die vernaamste verskil tussen die Christen en die moslims is dat ons glo nie aan Jesus as 'n God nie. Ons glo aan die Skepper wat selfs vir Jesus geskaap het. Ons aanbid direk aan daai God. Ons is geen middelman nie, ons is geen advokaat of iemand wat namens ons gaan bid. Ons kom tot inkeer direk met God. Soos wat dieselfde manier hoe Moses vir God aanbid het, dieselfde manier hoe Abraham vir God aanbid het, dieselfde manier hoe Jesus selfs vir God aanbid het. So ons volg daai tipe aanbidding. Dan ook soos wat ons genoem het in die hele tyd van Maria, dat die groot rol wat Maria ook in 'n moslimse lewe speel. En dan ook die vernaamste dat, en dit is hoekom ons hierdie program in Afrikaans het, dat wanneer jy nie wil weet nie, dan wil jy nie weet nie. Wanneer jy wil weet, dan gaan jy moeite doen. Yeah. So as jy die advice wat ek graag vir almal wil gee is, moenie oordeel nie. Moenie afleidings maak nie. Gaan doen jou research en dan gaan kyk jy waaroor gaan Islam. Islam kom vreemd voor, want Islam is 'n religie wat na Christus se opstanding, se opvaarding, liewers, wat Islam voor 'n dag gekom het. Maar omdat het een Arabic setup is. Het komt uit Saudi-Arabië uit. Dat komt uit, dit is een Arabische profeet. Alles is in Arabic ingeschreven. De reden waarom ons zo vast aan Arabic is om die heiligheid van de Koran bijvoorbeeld te preserve. Dit is om die tradities van die vorige profete te preserve. Dit is waarom ons, sommige van ons dra baard. Die rede daarvoor is nie omdat ons soos Osama wil lyk nie, maar ons dra baard omdat ons die vorige profete, Abraham, Jesus, Moses, almal het baard gedra. Niemand het geken van Gillette of razorblades en haarmasjienkies gehad nie. Almal het baard gedra, because dit is hoe 'n man lyk. Almal het lang kurtas gedra, want dit is hoe die kleredrag was destyds so. Die oudtydse mense, die Arabiere, die Middle Easterns, die mense van Bethlehem, die mense van Mount of Sinai, allemaal die mense het turbans gedra bijvoorbeeld. Want in die desert, in die woestijn, in die wilderness, het die mense baie rondgedruk met hulle kamele en hulle skape en goed. So hulle moes enige tyd 'n tent opsluit. So die tent het hulle sommer gedra as 'n turban. Die lap slag nou op, sit 'n paar palle daar is hulle se tent. En dit is hoekom, so vir sommige mense is het baie snaaks om te dink, hierdie moslims is vandag 2020, hierdie moslims word nog steeds met hulle se lang klere en hulle se lang, maar dit is nie omdat ons snaaks verwees nie. Ons probeer maar net die traditions te preserve. Wat glo moslims wel dat Jesus Christus nou nog lewe? Ja. Ons glo 'n moslim wat nie dit glo nie, Omer. Is jy ongelukkig as jy enige moslims is wat daar buitekant is, wat glo dat Jesus Christus is nie 'n moslim nie, dan moet jy jou saak regmaak, want dan is jy op 'n verkeerde pad. 'n Moslim wat nie glo aan Jesus Christus die Omer, is nie 'n moslim nie. Dis die ultimate. En dat hy lewe. Hy lewe. Hy soos ons vandag gesê het. In fact, Mohammed het gesterwe. Onze profeet vir wie ons volg, die profeet sal peace be upon him. Hy het 'n kofia gedra, ons dra ook 'n kofia. Hy het 'n top gedra, ons dra ook 'n top. Hy het sy baard gedra, ons dra ook 'n baard. So ons follow exactly vir hom. Maar ons glo dat hy is gebore en hy het sy lewe uitgelewe en hy het gesterwe. Hy is dood. Hy moet nog eendag voor God gaan staan, soos wat ons voor God gaan staan. Moet Mohammed ook voor God gaan staan. Maar Jesus kan nie op hierdie oomblik. Is Jesus nog lewendig? Ja. En as 'n moslim daai deny,
dan is hy nie 'n Dan moslim. is hy nie moslim. Dan is hy nie 'n moslim. Glo moslims ook dat Jesus terugkom? Yes. Ons glo, in fact, wat so baie interessant is, wat jy nou net genoem het, is, ons glo dat Jesus gaan terugkom. Solank as wat Jesus nog nie teruggekom het nie, kan ons nie verwag die einde van die wêreld nie. Want dit is deel van die koms van God. Ons het nog gepraat, die topic is nou die koms van Jesus Christus, maar hy is die eintlike koms van Jesus Christus wat ons moslims ook verwag. Wat dit so ironical maak is. Het is so ironisch dat die moslims is meer in afwagting vir die koms van Jesus. Want dit is die vaste goed waarin ons glo. Dit is die geloof wat ons het. Ons is so in afwagting vir die koms van Jesus. Want sodra ons hoor of sodra ons sien Jesus is nou hier, dan weet ons die eind van tyd is op hande. Is daar so. Jy het vroeger gepraat in die jaar van dat die moslims het selfs 'n begrafplaasplek waar ons vir Jesus al voorberei. Ek weet nie of dit metaforisch is en verletterlik is, miskien kan jy net by ons doen. Daar is moslims glo dat Jesus Christus terug sal kom na die wêreld toe en dat hy sal lewe saam met ons. Ons weet ook al hoe lank, ons weet dat Jesus gaan hier wees vir 40 jaar en dat hy gaan bly saam met ons saam. Hy gaan follow die wette wat God voorgeskryf het en so. En die tyd wanneer hy hier is in die wêreld baie peaceful is. Die kindertjies sal even met slange speel en die slange sal even hulle seer maak of so. Die is in onze boeke, in onze hadith dat Jesus gaan kom bly hierso en hy gaan ook kom sterf hier. Right. Ja, glo moslims nie. Moslims glo nie dat Jesus Christus gesterf het op die kruis nie. Nee, ons glo nie. Ons glo nie daai nie. Ons glo dat God vir Jesus gesave het, gepreserve het van so tipe dood. Because for Muslims is Jesus a respected figure. In actual fact, 'n Muslim raak kwaad of moet kwaad raak wanneer daar iemand is wat vir Jesus teken. Because hy is 'n profeet van ons. Ons kan nie was jy daar om vir hom so te teken. So ons weet nie hoe Jesus gelyk het deur die foto's of wat ook al daar is, paintings van Jesus. So Muslim voel offended wanneer mense dit doen, because hy respekteer vir Jesus Christus so baie dat hy nie wil hê iemand moet so iets doen nie. But Muslims glo wel dat Jesus Christus terug sal kom en dat hy self kom sterf, because there's a verse in the Quran where Allah says kullu alayha fan. Everything will perish except God. So alles moet doodgaan, alles sal doodgaan behalwe God, because God alleen lewe. God kan nie dood nie. Right? So Jesus moet terugkom en hy gaan lewe en hy gaan sterwe ook en hy sal begrawe word. Die moslims weet ook waar Jesus sal begrawe word as Jesus kom. Die moslims in actual fact weet ook waar Jesus sal kom. Daar is 'n spesifieke plek in Damascus, een van die mosques in Damascus waar Jesus sal descend. So moslims weet even tot daai extent van Jesus se koms. En ons is geprepare. Nie dat ons is bang. Obviously, almal moet bang wees om vir die dag van oordeelsdag. Almal gaan staan voor God en so. Dat ons berei voor, 'n moslim berei voor vir daai dag, dat Jesus wel sal kom. Is daar iets anders, enige ander kommentaar of so oor die topic, die koms van Jesus Christus en die moslimse perspektief van Jesus Christus? Ja, net so miskien is die laaste comment. Die geaardheid van moslims in general. Ons volg die leerstelling waar Jesus gesê het, moenie gaan op die straathoeke en gaan verkondig en van die mense gaan sê hoe heilig is jy en rol in die as, dat die mense kan sien jy is besig om te vas. So dis die baie prevalent in ons geloof om uit te gaan na non-moslims toe byvoorbeeld, om te gaan vertel van islam. Daar is 'n shortcoming van ons geloof af. Dan die ander ding is, ek wil ook almal encourage, moslim, non-moslim, iemand wat interest is, weet jy nou in God glo of nou nie in 'n skepper glo nie, om die questions en vrae wat jy wil graag vir ons wil vra, ons sal dit jou antwoord, tot die extent dat ons selfs references sal maak.
Zodat jy ook verder navraag kan gaan doen. Ons glo, moslims glo, of islam is van die opinie dat net Allah, net onze creator kan vir jou guide towards islam. So onze purpose is nie om vir moslim te maak nie. In fact, ons nie die abilities, ons het nie die kracht, ons kan nie sê ons iemand moslim gemaakt nie. Wat ons wel kan doen en wat ons graag wil hê, is dat julle ons die opportunity moet gee, dat ons weer eens op 'n volgende keer so gesprek kan hê. So ons verwelkom julle opinions en julle criticisms en julle comments en julle advice oor wat se volgende topic julle graag wil hoor van ons af. Daar's so baie topics soos byvoorbeeld die 3 eenheid. Daar's topics oor hoe begrawe moslims. Daar is topics oor glo ons aan Kersfees hou. Daar is topics soos byvoorbeeld kan 'n man moslim meer as een vrou het. Daar's verskillende topics wat julle kan vra. En ons sal dit met graagte vir julle met julle deel in Afrikaans in ons kombuistaal. Julle comments is meer as welkom. Julle sal sien die materie wat ons het is onvoorbereid. Is nie 'n gimmicky, ons probeer dit so eg as moontlik te hou. Want dit is wat ons graag wil lewer aan ons eie mense en so. Inshallah. Met dit gesê, sal ons dan wag na die vrae en so van die viewers, right? En dan inshallah sal ons dan vir hulle antwoord op hulle questions en so. En met dit gesê, vra ons dat onze Skepper Allah vir ons moet aanvaar hierdie werk wat ons nou hier doen, om mense te leer van sy mooi geloof. En ons welkom ook een en almal na ons, obviously na hierdie krisis wat ons nou het, na ons mosque toe. Almal kan kom, almal is welkom en almal kan ook vir ons vra even persoonlik as hulle ook wil doen oor die netie. Inshallah, met dit gesê, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.